die dorings. Mens kan so 'n musiekie op hom speel. Nou, die dorings kan 'n mens afvryf, maar jy kan nie opvryf nie, dan gaan jy baie seer kry. So akkedisse en sulke goed kan nie teen die ding opklim nie. En bo is ook 'n klompie dorings daar, so voeltjies sit nie sommer bo op hom nie. Die bestuiving, dink hulle, vind in die nag plaas deur motte. Maar wat besonder is van hierdie plant, heel eerste die Pachypodium namaquanum gedeelte, die namaquanum sê vir jou dat dit is endemies tot Namaqualand, jy kry dit nêrens anders nie. Julle gaan ook sien dat hulle hier op die straathoeke verkoop hulle ook half mense wat hulle sê die Jenny en ene is, kyk bietjie na sy blare, jy gaan sien dat daai een se blare is reguit en hulle is sulke blink blare. Dit is ene wat in Madagaskar voorkom. Dit is die Pachypodium gayi. En dan kry jy nog ene in Namibië, maar hy lyk glad nie soos hierdie ene nie, is die Pachypodium leali. Hierdie ene is 'n algemene naam, is die halfmens, omdat as hy so teen die randjie staan, dan lyk hy amper soos 'n mens met sy kop so gebuig na die noorde kant toe. Dan het julle agtergekom dat hierdie halfmense verkies om op die suidelike hellings te groei, soos wat ons nou aangekom het, moes ons aan mekaar noord gekyk het, sodat ons die suidelike hellings kon dek. Daar is waar ons die halfmense sien. Aan die ander kant, daar groei nie halfmense nie. Die kokerbome verkies weer om in die noordelike hellings te groei. Nou, hy het maar 'n baie vlak wortelstelsel. Hy het nie jaarringe soos 'n ander boom nie. So ons kan nie die ding gaan deursny en dan die jaarringe tel soos wat jy met 'n boom sal maak om sy ouderdom te bepaal nie. Dit word geklassifiseer as 'n oerplant. Hierdie spesifieke plant, as hy nou haastig is, dan groei hy so 3 mm in 'n jaar. En as hy onder ideale omstandighede, as hy die jaar goed reën gekry het. Rede hoekom hy aan die suidelike hellings groei? Kondensasie. Ons misweer. Julle het gesien gister die misweer kom in van die suid-suidweste kant af. Die dorings in die bas is ideaal daarvoor sodat die misweer wat teen hom aanwaai kondenseer, die doringkies vorm die druppeltjies en dit val op sy vlak wortelstelsel en is in staat om dit vinnig op te suig en binne in sy stam te stoor en dan kan hy dit vir maar jare gebruik.